Dit is nou week 7 van Geared Up in die wapenrusting van God. En ons kragidee is wapen. Om onszelf te beschermen. Gelukkig verduidelik ons kragpunt hierdie een beetje beter. So ons wapen is Godse woord. Ons moet die woord ken, sodat wanneer die vijand iets vir ons wil sê, ons wapen kan gebruiken en sê, maar die waarheid is, dat God sê, en dit is hoekom het so belangrijk is om dagelijks Bijbel te lees. Ons krachtvers vir vandag is, Hebreërs 4 vers 12. Die woord van God is vol levenskracht en energie. Dit is skerper as 'n swaard, wat twee skerp kante het. Lyk my, ons sal nou maar moet elke dag Bybel lees om te weet hoe skerp hierdie swaard is. Maar dit is belangrijk vir ons om die woord van die Here te ken, dat wanneer mense vir ons lieg, ons vir hulle die waarheid kan vertel. Tot ziens, maats. Ek hoop julle het 'n lekker week. Bye!